Hoe kom het zo snel weer hier, Tannie? Wel, ons leer nou al een paar weken lang oor wie God is. En ek het so slim geword, want ek weet God is heilig, en hy is waardig, en hy is silver skoon, hy hou nie van sonde nie. Joch, jy is so slim, want jy onthou die vorige twee weke sin, en hierdie week leer ons dat God is gees. Dit beteken het, hy is een gees, amper soos een spook. Nee, dit beteken, ons kan hom nie sien nie, maar hy is rarig. Nou, as ek hom nie kan sien nie, hoe weet ek, hy is rarig? Wel, ek het altyd hierdie toets. Ek sê, kan jy wind sien? Ja, ek kan die wind sien, ek sien hoe die blare waai, die boe en die boe, maar vir alles het herfst is, dan val al die blare af. Nee, jy sien die blare, maar jy kan nie rarig die wind sien nie. So wat ek doen, ek vat my hand so, en dan blaas ek op my hand. Kan jy dit doen? Ek kan probeer. Ja, ek voel die wind. Ek kan die wind voel. Ek kan het nie sien nie, maar ek kan die wind voel. Ja, en so is die gees. Ons kan die gees nie sien nie. Die Bybel sê die wind waai net waar hy wil. En die gees van God waai in ons harte in. En hy bring vryheid. Dit is so lekker om te weet dat die Heilige Gees in my bly. Ja, en dat God gees is. En beteken dit dat hy so sterk soos die wind is. Ja, dit beteken dat hy so sterk soos die wind is. Het jy geweet, partykeer gebeur ding in ons lewe wat nie lekker is nie. En dan dink ons, ons moet veg. Ja, ons moet sommer 'n plan maak en al die sleg uitkry. Maar in Sefanja staan daar, nie deur krag nie. En ook nie deur geweld nie. Beteken dat ek mag nie fight nie. Wel, hierdie versie sê, God sal vir ons veg, want daar staan, nie deur krag nie, nie deur geweld nie, maar deur my gees, sê die Here. So moet ek hom gou sê. Ja, ek dink jy moet hom sê, nie deur krag nie, en nie deur krag nie, ook nie deur geweld nie, ook nie deur geweld nie, maar deur my gees. Maar deur my gees, so sê die Here. So sê die Here. So as ek iets wil verander of iemand wil help, dan kan ek vir God vra, want God is gees en God se krag is so sterk soos die wind. Ja, die Hebreeuwse woord vir wind is eintlik ruach. Dit is een mooi naam, het klink amper soos Roan. Ja, nou onthou, Roag beteken wind, en God is gees. Al kan ons hom nie sien nie, is hy baie sterk. Dankie, Tannie, dat ek hierdie mooie Bybelversie kon leer. Maar het jy geweet, huismuis, eintlik is hierdie versie in een liedjie ook. Ek het dit nie geweet nie, kan ons hom probeer? Ja, ek sing 'n reelkie en jy sing agter my aan. Ok. Nie deur mag, nie deur mag, nie deur krag, nie deur krag, maar deur my gees, so sê die Here. Maar deur my gees, so sê die Here. Kan ek hom alleenig sing? Ja, probeer. Kan jy so vinnig leer? Ek kan probeer. Nie deur mag, en nie deur krag, maar deur my gees, so sê die Here. Nie deur mag, nie deur krag, maar deur my gees, so sê die Here. Dankie, huismuis. En julle moet allemaal baie soet wees. Goed gaan met allemaal van julle. God is gees, God is sterk, God is nou by my. En hy wen nie deur krag nie, maar deur sy gees. Dankie, huismuis. En van volgende week af gaan ons verder gesels oor wie God is. Onthou om die knoppie te druk van ek hou van jou, like, in te skryf, en hierdie programmetjie te deel met al ons maats. Jippie, ek gaan gauw in die wind speel, gaan kyk hoe die wind deur my hare waai en al die blare van die bome afwaai, want God is soos die wind, hy is gees. Jy is reg. Lekker week, tot ziens.